Vaalheid is 'n kondisie wat veroorsaak word deur kleurloosheid. Om mooi te lyk is maklik as jy weet hoe. En vir die nuutste en maklikste mooimaakadvies, begin die volgende reeks van Kyknet se Glam Guru weer binnekort. Skryf 9 Oktober 1830 met 'n helder lipstifie op jou speelkas, want dis jou mooi lyk afspraak. Mooi wees was nog nooit so maklik nie.